Jassie, my skat. Jy het 'n mooi huis. Dankie my lief. Baie dankie. En ek voel so welkom hier. Jy moet welkom voel want ek is hier. Dis my huis. En ek is jou boyfriend. Ek sê vir jou is my alles. Ja, dit hoort so, né? Ja, my lief. My lief. Ek wil jou sê. Jy het 'n slim brein. Ek weet. Ek meen, hierdie groot huis is jou huis, is jou huis die. Dis alles myne. Op jou naam. Op my naam. Ek is baie trots op jou. Dankie. Ek wil nie vra hoe jy dit gekry het nie. Maar soos ek jou altyd sê, as jy wil iets hê in die lewe, moet jy bereid wees om dit te vat. Ek like. Ek weet. Ek like. Met daai ouder. Jy gaan nog baie ver kom in die lewe. Want jy vat wat jy wil hê. Altyd. En ek is net bly. Ek het 'n meisie met 'n huis. 'n Meisie met 'n mooi huis. So ek hoef nie te worry van 'n huis koop en huis bou nie. Ek kom trek in. Is reg, jy kan. Ons huis. Is ons huis. Was jou huis? Maar ek word nou ons huis. Dit word ons huis. Ek is gelukkig. Ek ook. Want ek het 'n sterk meisie. Enigiets vat wat sy wil hê. Enigiets en alles. Okay, my skat. Dan sien ek jou later. Okay. Jy weet mos ek was 'n baie besige man. Soos gewoonlik. Ek wil ook gaan probeer iets vat, maar daar buite. Soos jy. Okay. Maar wat ek nou gaan vat, is 'n soen. Dan sien ek jou. Kom later terug na ons huis toe. Okay. Ek is so trots op myself. Ek het lank uitgehou, maar dit was die moeite werd. Kom. Hierdie ding sal ek nie so los nie. Daai is my ma se. Nee, maar my broer man, ek dink dit is 'n goeie idee om te gaan nie. Hy self sal ek nie net so los nie. Daai is my ma se. Kan 'n ander buite as hy vroeg net so wel as 'n buiteland. Hoe kan hy? Broer, asseblief, ek dink dit is 'n goeie idee nie. Ek wil nie gaan nie. Kom. Ek weet nie waarom is jy so bang vir die vrou nie, man. Die vrou mens is tot alles in staat. Sy het met hierdie hel gesit. Lyk dit vir jou op ek trag? Kom. Oeh, kom groot kak hier binne. Moet ek nou hier ingaan? Oh. Hoe die hel kry jy dit reg om met my so te kom stap? Daai ding wat jy daar sê in my huis, moet jy my bloed laat kook. Jy is nou besig om my bloed te laat kook. Wat soek jy hier? Ja, want jy gesê dit was nie 'n goeie idee gewees. Trek, wat julle uit. Hierdie ding gaan hof toe gaan. Jy kan nie uit die skema uitkom. 6 maande hier so loop en bly. En hoe jy doen sommer huis mense, jy kan huis toe kom. Jy het die groot geraak. Wat se hof? Ek het papiere. Dis uit en gedaan. Dis mos nou klaar so. Hy papiere is vervals. Ekskuus. Die was my ma se huis. Dit was. Dit is nie meer nie. Dit was. Kom, laat julle trek. Julle behoort nie meer hier nie. So ons word nou uitgeskop. Ja, julle behoort hier nie. Ek en jy se saak is mos uit en gedaan. So wat soek jy hier? My voete, sit ek hier by my ma se huis nie. Die is nie meer jou ma se huis nie. Weet jy wat is jy? 'n Gold digger. 'n Gold digger? Was jy lief vir die man? Sou jy nog nooit na die troue kamerslag nou op 'n skypapier ingesit het nie. Waar moet hy nou bly? Hy kom op 'n hy is saam met sy gesin, die kinders. Hulle bly nou by my. Hy is 'n man. Ek het by the way net 'n twee zingkaya plek hou. So, ek kan nie dat die man terugkom. Hy sê terugkom, ons is geskei. Ek wil hom nie meer hê nie. Dis verby. Dis verby. Dis nou my huis. Julle moet vrede daarmee maak want ek gaan nêrens nie. Kom ons loop maar asseblief, kom ons loop. Loop. Ek dink ons maar loop. Wow. Speak die saak wat jy nou by my huis gepraat het. Laat loop. Praat. Praat klaar, laat ek kan my goed kyk. Hoor die ex. Glyk. Hoe kan jy dit in my wil doen? Nog as dit vir my so seer maak. Hoe kan ek nie? Ek wou die huis gehad het en ek het dit gekry. Ons was 5 jaar in 'n verhouding gewees. 5 jaar was ons saam gewees. Ah, ja, 5 Hoekom het jy my in hy 5 jaar in gelos nie? Want ek het die huis gesoek, verstaan jy nie? So! Niks. Ja, ek behoort om jou te skaam. Ek skaam my nie. Jy mag laat my broer uit sy steenhuisie wat hy so mooi aangebou het. My oorlede ma se huis. Hy het meubels hier gekoop. Jy kry nog meubels nog so laggie as jy. Ja, lyk my jy gebruik toergoed tussen. Ek was sy vrou gewees. So ek verdien al die goed wat hier is. Jy het net gewag dat ons moet vertrou. Ja, En jy ja. kan alles kry. Ek het. My huis, my geld. Ek het ook my eie geld, mind you. Nee, jy saam met jou eie geld, dit is met sy geld wat jy geërf het. Jy kan jou skaam, jong. Plus my eie. Jy het die geweet vir ons is so hartloos hier. Sy hartloos nie. Ek wou het gehad het en ek het dit gevat. Wat verstaan julle nie? Dis myne. Dis alles myne. Ek het in die warme son gewerk vir die huis om groot te word. Ai, shame, net nou huil, net nou traan stort vir jou. Jy is harteloos om so te sê. Jy is harteloos. Nee, my hart, my bloeddruk kan kook vir 'n vrou wat jy het die gevoel. Nou moet ek nou sonder blyplek sit. Jy bly mos by jou broer toe jou lewe. Daai kinders sal op 'n mos hou so as my huis. Hierdie is sy plek, asseblief. Dink vir jouself, man. Daar is niks wat julle kan doen nie. Die huis is op my naam, as ook al hierdie meubels wat julle sien, dis myne. Wat jy nou gaan doen met jou gesinnetjie, met jou broer se kindertjies, is julle se saak daai. Ek en my kind bly lekker hier. Julle moet maar sien. Nou sit ek en my kind bly lekker hier. Jy het my gebeloof. Waar is die alle beloftes wat jy aan my gemaak het? Ha? Dis in die verlede. Ek het aanbeweeg. Ek het alreeds aanbeweeg. Jong, ek gaan my dood geskaam het was ek, jy. Skaam vir wat? So nou sit in die verlede. Dis in die verlede. Ek het aanbeweeg. Ek en my kind sit sonder huis. Jy en jou kind sit met 'n huis. Wie se probleem is dit? Weet jy, daai was hy kind se erfporsie die. Wat jy net so gekom vat het vir ek ken nie wie jou kind se pa nie. Erfporsie. Asseblief. Nou sit nou wie se probleem is dit? Dis nie my probleem nie. Nou wie se probleem is dit? Dis jou probleem. Ek is mos wel die een wat die huis het. Jy is die een wat die huis het nie, so hoekom moet ek nou worry? Hoekom moet ek nou worry? Moet ek nou skaam wees nogal? Jy kan jou skaam. Ek sal nie. Ek bel nou die polisie. Julle is reeds onwettig hier op my property. Jong, jy is meer nog mal. My property. Hey, jy is toch siek. Jy, hier hy woon, jy is toch siek. Los hom! Hey, Martin, los! Martin! Jy gaan! Martin! Vandag! Ella, jy gaan nie! Los my! Martin! Vandag! Martin! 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 Los die vrou, man! Martin! Martin! Jy gaan weg vandag, jy gaan jou graf sien! Wag, Martin. Nee. Oh, vader, asseblief. Martin, nee man. Kom, Lucinda. Lucinda! Ik moet toch even... Los die ding! Martin! Denk by jouself! Sy is dood, man! Nog die ding saam op nie. Daar is nou nog groter probleme, Martin. Die vrou is dood. Sy is dood. Kom en steek haar liggaam brand, saam met hierdie huis. Dan kry niemand mis die huis nie. Martin. Jy kom kry nog die ding jammer wat hier lê.